Goeiemôre broers en susters en familie, vriende van Vogelnoord groep wat inskakel en wat elke dag agterna ook na die stukkie luister op hierdie woensdag van ons inperkingsdag. Ek het gedink oor hoe gaan dit met jou en hoe beleef jy dit en hoe ervaar jy hierdie inperkingstyd? Ek en die Elsabie is ingeperk in ons huis en gister toe sê ons op een stadium vir onszelf, maar ons geniet dit toe op daai oomblik. En skielik as jy sê jy geniet dit, dan is het so of jy daar al so een stukkie skuldgevoel op jou hart kom lê. Maar hoe kan jy dit nou geniet, terwyl daar duisende mense in die wêreld doodgaan en baie mense alleen is en baie mense swaar kry? En dan lees die mense in die prediker nogal een stukkie waarheid daaroor, wat baie belangrik is om te weet in 'n tyd soos hierdie. Jy kan dit geniet, jy mag dit geniet. Dis nie nodig om jou lewe se geniet 21 dae uit te stel en te sê, ek wag nou maar hierdie 21 dae om, en as dit eers weer goed gaan in die wêreld, dan sal ek die lewe geniet nie. Want dis nie wat die Bybel vir ons vra nie, dis nie wat die Here van ons verwag nie. In Prediker 9 lees ek, dit alles het ek ter harte geneem, en ek het bevind, God regeer oor die wat recht doen en wysheid het, en oor wat hulle doen. Niemand weet of daar vir hom liefde of haat wag nie. Een en dieselfde lot tref almal, die regverdige en die goddelose, die goeie, die reine en die onreine, die een wat offer en die een wat nie offer nie. Die prediker sê, nadat hy alles in die wêreld bekyk het, kom hy agter, dit gaan goed of dit gaan sleg. En die mense lewe is eintlik nooit Isaac de Villiers het geskryf, ek lees het vanoggend in ons Eekerkse dagstukkie, dat lewe is nie net lig of donker, dag of nag, 'n sonlig of bewolk nie. Die lewe is nie net dood of lewe nie. Die lewe is baie keer soos 'n see, waar jy op die strand staan en die gety intrek, en dan moet jy maar geduldig wag dat die gety weer 'n slag uitkom. En soos ons lewe ook, daar kom daar dat het goed gaan, en dan kom daar dat het sleg gaan. En dit wat die prediker sê, en jy daar eintlik niks skuld daaraan nie, dit gebeur. En dis deel van ons lewe. En daarom moet ons die lewe te midde van dit alles geniet. En daarom kom hy in Prediker 9 en hy sê, geniet die lewe met die vrou wat jy lief het. Die lewe wat tot niks kom, nie wat sal verby gaan, maar wat God vir jou in hierdie wêreld gegee het, die hele lewe wat tot niks kom nie. Dit is wat jou toekom in die lewe, wat jou toekom vir al jou geswoeg in hierdie wêreld. Doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Geniet die lewe, sê hy, en doen wat jou hand vind om te doen. En daarom wil ek vir jou sê, kyk vandag om jou, en doen wat jy kan doen, en wat jou hand vind om te doen, en geniet die lewe. Jy mag dit geniet. Te midde van al die sleg wat in die wêreld gebeur, en ons bid vir al die mense met wie dit regtig swaar gaan in hierdie tyd. Maar as dit vandag met jou 'n stukkie goed gaan, geniet dit en dank die Here daarvoor dat dit met jou goed gaan en loof hom en prys hom vir sy genade wat hy oor jou gee. Geniet vandag. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag kan geniet. Here, dat U vir ons elke dag iewers om ons 'n stukkie mooi en geniet gee. 'N stukkie gety gee wat inkom na ons kant toe ook, en waar ons bly oor kan wees, en U kan loof en prys. Dankie dat U vir ons sorg, en dat U ons lief het, en dat die genade oor ons oneindig groot is. Ons bid vandag vir elkeen wat inluister, dat U hierdie oomblik by hulle sal wees, en dat U elkeen 'n stukkie geniet, en mooi van die lewe wys. Ons bid dit net in U naam alleen, Jesus Christus. Amen.